Hallo, ek is Ross Du Randt hier van die House of Fibre. Ek het in Hoërland Beskool Male gematrikuleer. Daarna is ek plaas toe, saam met my pa geboer vir 15 jaar. Daar het my liefde vir die Angora bok gekom. Elke keer as hy geskeer het, dan was ek in die skeerhuis saam met hom. Ek het baie geleer by my pa en by my oom oor die Angoras en die haar en die van kleins af het ek saam met hulle gewerk. Nou is ek by House of Fibre. Kyk, dis nou die volbale nie, so hulle word nog getipeer. Dan kry jy 'n nommer op en hy gaan daai nommer op die bind hê. Ek was self 'n boer gewees vir 15 jaar, so nou kan ek aan die ander kant van die bokhaar sien hoe dit werk, hoe dit deur die stelsel gaan, hoe die veilinge werk, hoe die bins werk. Ons as boere het sekere hoeveelheid bins op die plaas. Hier by die House of Fibre het ons verskillende bins, baie meer bins, maar ek weet presies hoe werk die bins. En ja, en ek wat 'n boer was, kan nie sien hoekom 'n ou nie sy haar na ons toe stuur nie. Ek dink dis baie goeie kwaliteit in die jong manne met ondervinding en hulle wil werk en hulle stel belang in die haar. Ons het geleer by die ou manne wat al die jare vir 40 jaar plus hier by met die bokhaar werk, het ons by hulle geleer. Dit is altyd lekker om met 'n boer te gesels, te hoor hoe gaan dit op die plaas en as hulle iets wil weet van ons of van julle haar, kom maak 'n draai, gesels met ons. Ons is hier so, is altyd lekker.